Baie welkom by Nampo Kaap 2024. Soos jy kan sien hier agter ons, ons gesels net vaardigheidsopleiding in die landbou en vaardigheidsopleiding vir ons jong mense in Suid-Afrika. Dis reg, as jy 'n keuse wil maak van wat jy moet doen na skool, dan moet jy 'n draai maak by stalletjie 257 waar Agri Skills Transfer kragte saamspan met Africa Skills om so 'n bietjie meer oor landboukursusse en oor vakmanskap hier tuis te bring by Nampo Kaap. Vanjaar, die eerste dag tot en met Saterdagmiddag 2:00, gaan ons so 'n bietjie kyk na wat alles te leer is na skool. En nou wil ek jou graag terugbring na Lorika de Bois toe. Sy is die bemarkingsbestuurder van Agri Skills Transfer. Lorika, hoe gaan dit hier by Nampo Kaap 2024? Hallo Jan, baie baie dankie vir die geleentheid. Hier gaan uitstekend hier by Nampo. Ons is verskriklik opgewonde. Hier was nou al etlike skole deur. Ons het lekker gepraat met TLU. Ons het al 'n draai gemaak by Santam. So ons is verskriklik opgewonde oor die geleenthede in die Wes-Kaap. Ons is baie bekend in die dele in die meer in die noorde, maar ons het nou besluit hierdie jaar kom ons in die Wes-Kaap toe en ons is baie opgewonde om hande te vat met almal in die Wes-Kaap wat 'n bietjie meer oor landbou en landbou vaardigheidsontwikkeling wil leer. Agri Skills Transfer is hier tot Saterdag, soos Jan gesê het. Kom gesels in die Voermolsaal. Julle sal vir ons stalletjie is, soos Jan sê, 257. Kom maak 'n draai. Ons sien uit daarna om te chat. Dankie.